Goedemorgen, dit is dinsdagochtend 27 februari 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. Hoe dikwijls hoor een mens nie die woorde "The world is in turmoil," die wereld verkeer in chaos. En toch is het alsof mense werkelijk waar nie besef hoe diep in die moeilijkheid die wereld is nie. En daarmee sal moet diep in die moeilijkheid Suid-Afrika en sy mense is nie. Ongeag wat elkeen van ons graag sal wil sien, graag sal wil hê, die feit dat geleenthede gegin is, gegin was, en ons sien waarin alles afstuur, is daar steeds die persepsie dat wanneer geweld en anargie uitbreek, dit van korte duur gaan wees. Iets soos wat in Julie 2021 in Natal gebeur het, 'n vinnige opvlam van himere en gebeure, plundering, stroping, brandstichting, en dan is alles voorbij en allemaal gaan weer terug naar hulle werke toe, soos normaal. Daar is soveel rolspelers in Suid-Afrika, die politieke rolspelers, al die verskillende politieke partye. Ek het nou die dag ergens gelees, dat daar oor die 500 partye en individue wat staan, geregistreer is vir die verkiesing. Het gaan moeilik wees om jou kandidaat op daai stembrief te vind. Maar die rol wat die politiek speel, is in baie gevalle ook negatief en afbrekend, en alhoewel een mens wil hoop put uit die feit dat daar soveel gepraat word, oor die feit dat die regering moet verander, dat ons die land moet red, dink ek nie mense besef dat Suid-Afrika financieel bankrot is en dat infrastruktuur investering so hoog sal moet wees om dit te herstel dat dit ongelooflik is. En dan moet die mens gaan kyk na die ander rolspelers, die opportuniste, die wat staan en op hulle video's vertel dat hulle moet hulle self bewapen en toerus, dat die witman een groter bedreiging raak by die dag vir hulle, en die wat met haatspraak voor een dag kom en vertel wat met die witman moet gebeur, wat hulle moet doen, die verjaging, die terugvat van grond, die skep van vermoë om van die witman ontslae te raak. Daai gesprekke is die type van gesprekke wat op YouTube nie deur alle mense geluister word nie. Die oomblik as 'n video omgaan waar 'n dreigende of oproerige swart man mense aanhits, dan skril die gewone leser, luisteraar, kyker net verby en ignoreer dit, want hulle wil nie slegte of negatiewe nuus hoor nie. En toch is dit die grootste aanduiding vir ons van wat is die gemoedere binne in Suid-Afrika. Want is juist diegene wat as opportuniste mobiliseer en optree wanneer geweld en chaos uitbreek. Diegene wat roep vir die uitmoor van die wit mense, gaan sulke situasies gebruik om hulle doel witte te bereik. Want as geweld en chaos in Suid-Afrika uitbreek, bevel en beheerstrukture het verval, die regering het beheer verloor per definisie van anargie, dan beteken dat daar geen koördinasie plaasvind op senior vlakke nie,
geen aflevering vindt plaats nie. Eskom sal definitief dan in duie stort, as hulle nie die oorsaak van die energie gaan wees nie. Chaos en geweld gaan uitbreek, want uit chaos en geweldheid is daar geleendhede wat mense kan gebruik om hulle self te bevorder, te bevoordeel, te versterk. Ons gaan onmiddellik die opportuniste se hande in hierdie geweld sien. En ons gaan onmiddellik sien uitspeel. En dit beteken dat daar nie een goeie dag is, allemaal nou weer rustig en kalm en nou gaan jy terug na jou werk wat jy gehad het nie. Daar gaan nie meer een werk wees nie. Daar gaan nie meer kos wees nie. Daar gaan nie meer brandstof wees nie. Die kantore waaruit jy gewerk het gaan waarskynlik afgebrand wees. Want dit is wat energie op die ou einde van die dag tot gevolg het. Een totale vernietiging waar niks meer werk nie. So jy kan nou sê wel, na een maand wil jy weer terug gaan werk toe, want dis jou ouderdom waarop jy nou is, jy kan nie sonder die inkomste van die werk nie. Maar onthou is daar alles tot stilstand gekom het, is daar geen werk wat meer kan betaal nie. Daar is geen bank wat een transaksie kan doen nie. Daar is geen akteskantore wat functioneer nie. Die howe sal nie functioneer nie. Hospitale sal nie functioneer nie. En desnoods ook nie die polisie en die weermag nie. Vergrype sal voorkom. Marsmisbruike sal voorkom. Want sekere groepering sal hulle self bewapen en probeer versterk en hulle sal hulle self in groot groeperings by mekaar skaar en hulle sal dan daardie getalle gebruik om te doen wat hulle wil doen en om maksimum voordeel uit die chaos te put. So vergeet van die idee van jy gaan terug na werk toe of alles gaan normaliseer. Jy moet maar net vir 'n paar dae kan uithou, dan gaan alles normaliseer. Die feite van die saak is, dit gaan nie, want wie gaan die normalisering akkommodeer? Wie gaan die normaliseringsproses lei? Want dit begin heel eerstens met die afdwinging van wet en orde, die beëindiging van chaos en geweld. En dit kan jy net kry deur sterk te wees, deur getalle en vermoë oor te beskik, kan jy dit gaan doen. Ons is geneig om na Suid-Afrika in 'n kokon te kyk, en ek het al baie hieroor gepraat, en veral in die laaste maand of twee, ontsettend baie hieroor gepraat. Jy kan nie Suid-Afrika losmaak van die res van die wêreld nie, want Suid-Afrika kry omtrent al hulle onderdele, baie vervaardigingsgoed, produkte, kom uit ander lande uit. Dit word nie hier vervaardig of gemaak nie. Maar ons kyk die wêreldwye bedreiging mis en ons dink, wel, die skepe gaan bly aankom soos in die verlede, en soos een persoon nou hier daar vra, wat gaan die buitewêreld doen? Die buitewêreld gaan in alle waarskynlikheid probeer om 'n situasie te oorleef waarop hulle tans afstuur. Want ons moet onsself die vraag vra, hoekom verkoop al die elite biljonairs nou hulle aandele? Hoekom verkoop hulle hulle aandele? Vir jare klou hulle daaraan vas. Vir jare is dit belangrik om daai aandele nog meer op die jaar te groei. Maar dan kyk ons oor die laaste paar maande, George Soros, Bill Gates, Jamie Dimon, Zuckerberg, Bezos, Lilly Endowment, Alex Kapp, McDermott, al die biljonairs verkoop hulle aandele. Maar al die biljonairs het vir hulle in afgeleë plekke op eilande, ver weg, selfs plekke soos Australië, het hulle vir hulle groot ondergrondse bankers gaan bou, waar daar jare en jare se kosvoorraad opgeberg lê.
Die vraag is, wat weet hulle wat ons gewone mense nie weet nie? Wat beoog hulle wat ons nie besef nie? Beoog hulle werklik om 90% van die wereldse bevolking uit te wis en dan net 'n marginale hoeveelheid mense van 500 miljoen oorbly? Wat is dit wat hulle beoog? So dit help nie, ons kyk onsself hierteen 'n ding vas, maar ons volg nie die internasionale trend nie. Ons moet gaan kyk oor hoekom doen hulle wat? Wil hulle werklik die wêreld soos ons dit ken vernietig? Staan ons op die rand van Wêreldoorlog 3? Staan ons op die rand van 'n kernoorlog? Want mense het nog altyd hierdie bedreiging van die sogenaamde een wêreldorde misgekyk en afgemaak as eintlik conspiracy theories. Maar dit word nou by die dag duideliker. Ek luister J.D. Vance van die Amerikaanse Kongresse toespraak waarin hy sê, hulle verstaan nie waarom die Amerikaanse regering nie probeer vrede maak met Rusland nie. Hoekom stuur hulle nog geld, nog wapens vir Oekraïne? Hoekom probeer hulle nie vrede kry nie? Want ons het mos gesien wat alles in die verlede al gebeur het, het moes gebeur per voorspelling, dat uiteindelik om hulle doel wêreldwyd te bereik, om die wêreldbevolking so te verminder, dat het kan oorleef. Wel, dis wat die argument rondom aardverwarming en dat die aarde nie meer die bevolking kan dragen nie. Dis onwaar, die aarde kan. Maar die aarde moet waarschijnlijk skoongemaak word van mense soos hulle, wat besluit wie moet lewe en wie moet sterf. Want ek en jy as gewone mense kan nie bankers laat bou nie. Dit is te duur, ons het nie die geld om sulke goed te doen nie. Toch is daar Suid-Afrikaners wat bankers gebou het. En word daar bankers wel gebou. Maar internationaal is dit 'n baie groter trend onder jou biljoenêrs, jou superrykes, waar hierdie type van dinge tans plaasvind. So dalk voer hulle dit deur om dan op die ou einde van die dag nou deur te druk. Want as Donald Trump die verkiesing in Amerika wen, gaan hy 'n stokkie voor hierdie planne steek. So moet hierdie ding nou aangejaag word, bespoedig word, sodat die een wêreldorde kan bestaan, ingestel kan word, om die bevolkingsgetalle tans te verminder soos wat hulle wil hê dit moet verminder? Word ons doelbewus na 'n kernoorlog gedryf? En dan is jou enigste bekommernis of jy na 'n maand nog 'n werk gaan hê. As hierdie wêreldoorlog ten volle uitbreek, dit ontaard in 'n kernoorlog, dan sê ek vir jou, dan is dit net die mense wat plant en oes wat eintlik 'n werk het. Die probleme en die bedreigings wat ons in die gesig staar is geweldig baie groter as dit wat ons elke dag ervaar en in die gesig staar. So stap 1 is, jy moet daar die aanslag wat van die wêreld afkom, kan oorleef. En daarna sal ons weer moet bou. Ons sal weer van vooraf moet bou. Ons sal weer moet werk, skep. En ja, dan sal jy daar vir jou werk moet vind. Want ek dink nie, as geweld en anargie in Suid-Afrika uitgebreek het, gepaardgaande met internasionale konflik en kernoorlog, dan gaan ons heel voor begin. Dan gaan ons jare terug gesit word en van vooraf moet bou. Wêreldwyd word daar gewaarsku dat iets groots aan die gebeur is.
dat iets baie groots gaan plaasvind. En ons hier aan die suidpunt van Afrika, wat so'n prachtige land het, staar ons net vas. En ek is oud, ek het nie geld nie, ek gaan my werk verloor, waar gaan ek pille kry? Ek het medische versorging nodig. Dat is niks wat niemand daaraan kan doen as daar nie meer medische sorg is nie, as daar nie meer medisyne van buiten af kan inkom nie, as daar nie brandstofaflevering kan plaasvind nie. Dat is niks wat ek of enig iemand anders daaraan kan doen nie. Ja, ons kan beplan en poog om 'n agterdeur oop te maak wat ons nou reeds moet opstaart in die proces om dalk een ding soos brandstof te kan inbring, om dalk een methode daar te stel om dit te kan vervaardig. Maar om terug te keer na die normaal, te dink na 'n maand, na 2 maande, 3 maande gaan alles weer normaal wees, vergeet daarvan. Dit is nie wat gaan gebeur nie. Elke dag wanneer ek moedeloos middernagtelike ure wakker is en ek wonder oor wat lê regtig op ons pad voor ons. En dit vir my soms voel dat ek moed wil verloor, dat ek op die verkeerde pad is, dan kom ek net weer tot die besef. Daar is nie een alternatief nie. Daar is nie iets anders op die tafel vir ons anders as die wil om te oorleef nie. Die wil om 'n toekoms vir ons nageslag te skep nie. Die wil om te herbou nie. Maar daai wil is jou verantwoordelikheid. Daai wil en bereidwilligheid om op te offer en by te dra vir 'n beter toekoms begin by jou. Nie by jou buurman nie, nie by jou werkgewer nie, nie by iemand anders nie, nie die ou wat vir jou behuising nou verskaf nie, nee, het begin by jou. Geniet jou kondensmelk koffie, gooi 'n dubbel dosis, dat dit maar lekker soet is, en berei voor. Dit wat kom, gaan nie mooi wees nie. Maar dit gaan nie beperk wees tot Suid-Afrika nie. En dis juist daar waar die sleutel lê. Dit gaan nie nou meer oor wat gaan die wêreld sê nie. Dit gaan nie nou meer oor wat gaan die of daai sê of doen nie. Dit gaan oor wat gaan jy doen. Wat is die beste vir jou en jou familie? Ek praat môre weer.